Hallo julle en welkom terug na my YouTube channel. Die rede hoekom ek hier gedress maak, is want die peeps is hier binne en so. In vandag se video gaan ek my neef prank deur vatspray te gebruik en te sê dat my maag bietjie ontsteld is en wat wat wat. So ja, so bly nog 'n rukkie en wag vir die reaksie. So ja. Moenie vergeet om te like en te subscribe en julle se notification bell aan te sit nie en deel te word van die motion nie. Bye bye. You fell in love a couple times. Tell me, was it too young? Tell me, is Hallo julle en welkom terug na my YouTube channel. Dis Losje in the motion. So ja, in vandag se video, is 'n baie chill video. In vandag se video het ek so 'n paar vragies om my geliefde neef te vra. Gaan jy vir jou weer voorstel? Nick, is dit nodig om Yes. Okay, this is your bro T-Boss. Oh yes, sir. Okay. Ja, so die vraag is like, die is vir laat nag, wat is hy oor verhoudings en stuff. Kyk, ons moet nou, ja, anyway. So, die eerste vraag. En kom noem ek ook net dat my maag weet, jy moet so 'n bietjie ontstel. Okay. Hoe weet 'n mens wanneer is jy verlief of maar net obsessed met iemand? Obsessed met iemand. Okay. Hoe weet jy? Wanneer jy verlief is op iemand of maar net obsessed is? Obsessed. Oh, joh. Daai vraag. Ek het die antwoord nie. Daai is 'n ingewikkelde vraag, daai, regtig. Jou gunsteling song, Wat is basically. ja. My gister Jy kan nie verby gaan sonder dit nie. Maar jy moet die mense kyk. I look in the mirror. Yes. Ah, kom ek sê my gunstelings love song is 'n song van Don't lag, man. Ek wil nie lag nie, want my maag kook reeds hier so. Ja, man. Cut, man, cut, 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 cut. Ah, cut. Julle doen die verkeerde mense interview nou. Julle doen die verkeerde mense interview. Nee. Nou, letterlik een vraag geantwoord. Nee, man. Okay. Wat is jou gunsteling deel van verlief wees? Moenie lag nie, man. Ek het nie geweet dat jy die vraag is te ingewikkeld. Is Nee. maklik. Ah. Is maklik. Jy het vra, jy het nog nie. Kom doen jy eens anyone dit. Wat is jou vrese wanneer jy in 'n verhouding gaan? Of voor jy in 'n verhouding gaan? Die vrese is. Vrees. Waarvoor is jy bang? Like, jy kan in 'n verhouding gaan, maar jy is net bang daai ding might happen. Of wat is my vrese? Ek het ook die vrese wanneer ek by verhoudings kom, hè. Dus hoekom is jy vra van my sy? Maar ek het nie wat Die moed het. Nou jy moet ook hê reeds. Ek het die vrees in 'n verhouding. Nee, jy nie. Ek het die vrees. Okay. As ek in 'n verhouding ingaan, dan gaan ek met my hart in 'n verhouding in, sien. Ek gee my Sonder vrese. Ek gee my alles en Jy gee ek, alles. ja, ek maak oop met hele Yes. Jy wil die Goed, soos liefde op elke vorm vorm wil ek, wil jy experience. verstaan jy? Okay. Van jou hele verhoudings wat jy al gehad het, waarvoor is jy voor spyt? My tweede een. Ek kan In my my mag tweede is so lekker. In my tweede verhouding is omdat ek geflop het, verstaan jy? So daar het ek nie my kop gebruik nie. Verstaan? Eintlik, hoe kan ek nou sê? Oeh. Nee, En drop dat. Nou, die goed is te kwaai, man. Nee, man. As maatlik. Is maar maatlik nie. En de lieve julle video. Julle my nie, ek wil maar geleer om te sê van die eerste vraag nie. Die eerste vraag was wel nee, man. Wat is dit? Okay, wat is jou daily kom het change ek nou even. Wat is jou hobbies? Wat like jy doen en stuff? My hobbies wat ek doen. Ga, man. Jy ou vrot hier, jong. Interview. Nee, man, ek was nie gereed vir die goed. Wat? Delete die goed. Sit My maag ruk, my maag is. Ek het 'n poep, sorry hoor. Nee. My maag, lyk my daai noedel wat ek geëet het. Hoe kom die noedels nou weer in die sake nou? My maag, man, is hy goed. Ga, man. Dit smaak soos 'n walm. Wat? Jy mens moet so iets. Maak net lekkie rykie. Maak net Hoe lekkie. kan ek reek, ek lekker maak, lekker maak, lekker reek en sterk. Lekkie lekkie. Mense moet nou stink ek my maag vrot. Was hierdie my maag vrot? Tafel wat al tafel oor gespreek was vir ons twee, sien jy? Spesiale tafel net vir ons Net vir twee. julle twee. Ja, net vir ons twee, Nee, verstaan hy is jy? nice, hy is nice. Sien jy? Hy is nice. Man, maak net lekkie lekkie. En man, man, net die maag. En kom, Jane. Ek luister mos nou. En hoe dink jy, is dit nice om single te wees of om in 'n verhouding te wees? Was nie nice om single te wees nie. Hoekom hè? En jy moet nou uitbrei, sit vorentoe waar die mense jou kan sien, kan hulle kan jou nie proper sien. Ga, man. Maak lekker reekie, man. Sien jy, man? Sien, man. Ja, maak lekker reekie. Jy weet maklik is smelly. Dis ga, man. Ek praat nog, mense moet dink ek is morsig. Nee, man, sien jy, man, jy kan maar sit eigen. Ek het so mag is so Okay, nou lekker. net die laaste twee vrae. Kyk, want ons Kyk maar so, kyk, Maar moet kyk. ons buite ook nog wel staan. Ek is eintlik nat. Hoe dink jy? Staan 'n bietjie nader. Staan maar nader. Ja, wat wil jy? Moenie vir my kyk, jy moet staan reguit na die kamera toe. At ek moet so weg van jou afkom, want jy sê ek stink. Okay, gaan jy wel gaan jy like om see toe te gaan of jy staan nie reg nie. Staan so. Staan reguit, wat? Gaan jy like om see toe te gaan of na die woestyn toe te gaan saam met jou dog? Ja, die see toe. Hoekom? Ek sal verkies om by die Wat see is te dit? gaan. Kyk toe. Kan nie vir my weg van die kant toe nie. Nee. Ek is mos hier by die. Oh ja. So ja. Focus. Woestyn toe en Nee, ek sal like om by die see te gaan. Van my. Hoekom is dit ja? Van elkeen gaan mos om like om by die see te gaan sit. So. Ek sal nie like om by die see te Hoekom nie? Want ek het watervrees. Ek vrees vir die water. Dan is jy nie gemaak om by die see te wees nie. Dan moet ek maar Dan moet jy eers maar by die huis. Kyk 'n bietjie aan die kamera ook. Ek kyk. Ja. Hy kyk. Ek is al. Nee, ek gaan. En so is dit die einde. Ja, is die einde van die video. Sê vir die mense hoe ruik my poep. Stink. Beskryf hom in woorde. Hoe kan ek hom Gaan in detail. Ek kan hom nie beskryf nie. Hy ruik. Hy wil jou uitsit. Maar ja, dankie dat jy Moet ek haar af. Sis tog, man. Dankie dat julle gekyk het. Moenie vergeet om hierdie video 'n thumbs up te gee en julle notification bell aan te sit nie. Hy is nie. En om deel te word van hierdie lieflike motion. So ja. Bly nog vir 'n rukkie.